As ons verder gaan kyk na heelgetalle, weet ons nog steeds heelgetalle is positieve en negatieve getalle sonder 'n res of 'n desimaal. Nou, soos jy reeds weet, kan ons heelgetalle optel en aftrek. As jy na hierdie getalle lyn kyk, is dit belangrik om te weet, wanneer ons getalle by mekaar optel, word dit meer. Wanneer ons dit aftrek, word dit kleiner. Maar nou is die vraag, wat gebeur wanneer ons heelgetalle moet vermenigvuldig of deel? Vandag staan ek stil by die maal en deel van heelgetalle. Wanneer ons twee heelgetalle vermenigvuldig of deel, word die teken van die antwoord bepaal deur die spesiale versamelingsreël toe te pas. Nou onthou, wanneer jy 'n plus met 'n plus maal, kry jy 'n plus. Wanneer jy minus met 'n minus maal, kry jy ook 'n plus. So daar kan jy sien, wanneer jy twee van dieselfde tekens met mekaar maal, sal jou antwoord positief wees. Maar wanneer ons 'n plus met 'n minus maal, gaan ons antwoord minus wees, of andersom, 'n minus maal 'n plus is ook 'n negatief. Nou goed, kom ons gaan pas die tekens op praktiese voorbeelde toe. Bereken die volgende, 3 maal minus 2. Nou, dit is baie belangrik om te onthou, jy maal altyd jou tekens met mekaar en jou getalle met mekaar. Nou, hier staan 3 maal minus 2. Wat is 3 se teken? Is dit 'n positiewe getal of 'n negatiewe getal? Nou, dit is egter 'n positiewe getal. So, plus maal 'n minus is 'n minus en 3 maal 2 is 6. So, my waarde van 3 maal minus 2 is minus 6. Minus 2 maal minus 6. 'N minus maal 'n minus is 'n plus. 2 maal 6 is natuurlik 12. Nou, ons hoef dit nie te skryf as plus 12 nie, ons kan dit net egter skryf as 12. Die derde voorbeeld waarby ek wil stilstaan is die hakkie minus 5 maal die hakkie van 3 maal die hakkie van minus 2 maal die hakkie van minus 4. Wanneer hakies langs mekaar verskyn en daar is geen optel of aftrek simbole tussenin nie, neem ons aan dit is vermenigvuldiging. Nou in hierdie geval is dit minus 5 maal 3, dis plus 3, maal minus 2, maal minus 4. So ons gaan eerstens die tekens met mekaar maal en dan die getalle. Nou kom ons werk van links na rechts. Minus maal 'n plus is 'n minus. Maal 'n minus is 'n plus. Maal 'n minus is 'n minus. So ek weet my antwoord gaan minus wees. En 5 maal 3 maal 2 maal 4 gee vir my 120. Verder wil ek gaan stilstaan by die deel van breuke. Nou wanneer ons twee heelgetalle met mekaar deel, gebruik ons steeds die spesiale versameling reël. Nou hier staan minus 4 gedeel deur minus 2. So ek gaan die tekens eerstens met mekaar deel. Nou minus gedeel deur 'n minus gee vir ons 'n plus en dan 4 gedeel deur 2 gee vir my 2. Nou ek kan my finale antwoord net skryf as 2. As ek na hierdie voorbeeld kyk, kan ek sien dit is minus 64 gedeel deur minus 4 maal minus 4. So dus gaan ek eers fokus op die noemers waar ek minus 4 moet vermenigvuldig met minus 4. Nou, minus maal 'n minus is 'n plus en 4 maal 4 is 16. So my waarde gaan wees minus 64 gedeel deur plus 16. Tekens deel, getalle deel. Nou, minus gedeel deur 'n plus is 'n minus, 64 gedeel deur 16 is 4. So my finale antwoord is minus 4.